het, so was hierdie plaas se naam alreeds Spitskoppe, genoem na daai klein koppie daar onder Lasiepad. Maar ons het mos hy mooi Spitskoppe naby Swakopmoed. Hier is die ene, ek hier iewers uit die pad uit gesien. Well, okay, hier so iewers. Hy moet, sy ander stukke moet nog hier lê. Ja. Oh, maar die diertjies het soos 'n klein krokodilletjie gelyk met 'n lang bek. Ja. Met langs een klein stukje van die kop. Maar sy bek het weggeneem. Ons sien ons die afdruk van die nek met die afdruk van die rugstring met afdrukke van ribbes en die stert het ook wegverweer. Hierdie diere het lang sterk sterte gehad. Hulle was blykbaar geweldige sterk swemmers. Ons sien ons die agterbeen met die bobeenpyp. Dr. Olsen het ook beskryf as die femur, die tibia en die fibula. Ja, met die vyf tone sien ook die naalsa. Dit is nou mooi, ek sien ons hierdie middelste toon was het lintheid. Oh, maar hierdie ene kom van die ander kant van hierdie heuwel af en daar sien ons die afdruk van die nek met die afdruk van die kop. En daar sien ons mos dat hierdie kop was geweldig sag, afdruk van die rugstring met die afdruk van die ribbes. En daar sien ons die rugmurg met die wervels en die ribbes. Die wat is die rug onder armpype. Ons sien die dybeen en daar sien ons ook versteende beentjies. Maar hierdie dun streepies wat oral so lê. Ons het hulle vermoed dat hierdie diere dat hierdie normale ribbes gehad, maar oor die sagter dele het hulle bykrag van krake het nie sand as nie. So die spanning in die klip gee die resonansie. Kan ek maar begin? Ja. Ja. Okay. Vader Jakob. Vader Jakob, julle is baie gelukkig, want die ouens wat nie die liedjie ken nie, ja? Al die terugloop ontvangste. Afrika liedjie, ek dink julle sal hom ken. Ja, kos is gelele. Pijlkoker van daar die naam kokerboom. Maar voor het ook nog gesit. Ja. Maar jy sê, dis nie een boom nie, dis mos een alwijn. Ons sien het aan die blare. Ja. En die botanische naam is die aloe dicotoma. Dico 2, toma verdeling. Ah, oké. Okay. Ek verdeel altijd een 2 eeuwig grootstap. Lekker lijn erover kiezen.